Ek groet jou in die wonderlike naam van ons koning, Jesus Christus. Ek is pastoor Johan Klopper, hoofleraar van Christen Sentrum AGS Elspark. As jy met my kontak wil maak, my e-posadres is johan@johanklop.co.za. As jy my wil besoek op my webtuiste is www.johanklop.co.za. Jy is baie welkom met my kontak te maak. Ons skrifgedeelte vandag is 'n tradisionele of 'n skrifgedeelte wat tradisioneel dalk baie nader aan Kersfees is. Maar vandag wil ek met jou praat oor 'n pa soos Josef. Nou die boodskap pas so 'n bietjie meer by Vadersdag. So ons skrifgedeelte kom uit Matteus hoofstuk 1 vers 18 tot 21 en vers 24 en 25. Ek lees dit vir jou in die 2020 vertaling. Die geboorte van Jesus Christus het so gebeur. Toe Maria sy moeder reeds aan Josef verloof was, maar nog voordat hulle gemeenskap gehad het, het dit gebleik dat sy swanger geraak het uit die Heilige Gees. Omdat Josef haar man wetsgetrou was, maar haar nie in die openbaar wou verneder nie, het hy besluit om in die geheim van haar te skei. Terwyl hy daaroor nagedink het, het daar skielik 'n engel van die Here in 'n droom aan hom verskyn en vir hom gesê: "Josef, seun van Dawid, moenie bang wees om Maria as jou vrou by jou te neem nie, want wat in haar verwek is, is uit die Heilige Gees. Sy sal geboorte gee aan 'n seun en jy moet hom Jesus noem, want hy sal sy volk van hulle sondes verlos." Toe Josef uit die slaap wakker word, het hy gemaak soos die engel van die Here hom beveel het en haar as sy vrou by hom geneem. Hy het nie met haar gemeenskap gehad totdat sy aan 'n seun geboorte gegee het nie, en hy het hom Jesus genoem. Nou ons skrifgedeelte sê, Matteus sê vir ons, Maria was reeds aan Josef verloof. Nou die gebruik volgens die Joodse wet was dat 'n verloving 'n wettige band tussen 'n man en 'n vrou sluit. Dit beteken dat Josef reeds van Maria kon praat as my vrou. Sy het nog nie by hom ingetrek nie, hy het ook nog glad nie enige seksuele verhouding gehad nie. Sy sou eers met hom by hom intrek plus minus 'n jaar na die verloving en eers dan word die huwelik voltrek of bevestig. Maar intussen, as Josef hierdie verloving wou beëindig, moes hy wettiglik van haar skei. Nou, toe Josef agterkom dat Maria swanger is, was die eerste gedagte wat by hom opgekom het, maar hier moet nou 'n ander man betrokke wees. En die oorspronklike taal sê dat Josef was 'n regverdige man. Nou wat beteken dit as die Bybel sê Josef was 'n regverdige man? Dit beteken Josef was getrou aan die wet van Moses. En hiervolgens moes Josef nou in die openbaar van Maria skei. Dit beteken, hy moes hof toe gaan. Nou, dit sou Maria in verskriklike skande gebring het. En om Maria hierdie skande te spaar, besluit Josef, kies Josef om die wet met liefde toe te pas. Ek gaan nie in die openbaar van haar skei nie. Ek gaan dit in die geheim doen. Niemand hoef enigiets hiervan te weet nie. Ek gaan haar bloot net 'n skeibrief gee. En sodoende antisipeer Josef as ware die genadeverbond wat aan die kom was in Jesus Christus, waar geregtigheid en liefde mekaar omhels.
Nou luister mooi. 'N pa se werk is om die hoof van my huis te wees. Ongelukkig verstaan te veel pa's dit as ek is die baas van my huis. Ek het die reg om my gesin te domineer. My woord is wet en my vrou en my kinders moet in die skaduwee, van my wil leef. Dit is 'n pa se werk om te dissiplineer. Ongelukkig verstaan te veel pa's dit outomaties as lyfstraf. Die kind moet 'n pak slaag kry. En dan word hierdie straf meedoenloos, ongenaakbaar, toegepas. Nou dit is so, as ons kyk na Josef, en ons praat oor om 'n pa te wees soos Josef, dan, en ons kyk na hoe Josef die wet met liefde toegepas het, met genade toegepas het, noop dit ons om die volgende vraag te vra. Ja, pa, jy is die hoof van jou huis. Maar hoe doen jy dit met liefde en met genade? Ja, pa, dit is jou werk om te dissiplineer. Maar hoe doen jy dit met liefde en met genade? En die verskil is dit, 'n hoofskap en dissipline wat maak dat jou vrou en jou kinders vir jou bang is, jou vrees, of 'n hoofskap en dissipline wat maak dat jou vrou en kinders vir jou lief is. Nou kom ons gaan so 'n bietjie verder. Omdat Josef 'n regverdige man was, was dit sy grootste begeerte gewees om God se wil te doen. En ons sien dit, want toe God se woord deur 'n engel in 'n droom na Josef toe kom, het hy nie geaarsel nie, hy het nie gehuiwer nie, hy het onmiddellik gedoen wat die Here vir hom sê om te doen. En in plaas van om van Maria te skei, het Josef haar by hom ingeneem. Dit beteken, in plaas van om van haar te skei, het sy ingetrek. Met ander woorde, sy het nou sy vrou geword. Maria was nou nie meer net verloof aan Josef nie, sy was nou getroud aan Josef gewees. Ons sien dit weer, wanneer, of tenminste net nadat Jesus gebore is, het koning Herodes die Grote, wat aangestel was deur die Romeine om te regeer oor Judea, Samaria en Galilea, daardie hele gebied. Koning Herodes het 'n komplot gesmee om Jesus dood te maak. En julle sal onthou hoe dat hy 'n bevel uitgevaardig het om al die seentjies 2 jaar en jonger van Bethlehem en die omgewing van Bethlehem dood te maak. Nou, mense sal sê, joh, raam, verskriklik wreed, kan het wees dat iemand ooit so wreed is, ons kan nie hierdie story glo nie, maar as jy buite Bybelse bronne gaan raadpleeg, en kom jy achter, Herodes was inderdaad 'n besondere wrede man gewees. Hy was ook 'n baie agterdogtige persoon. In vandagse taal sal ons sê, hy was baie paranoïes gewees. Herodes die Grote het van sy eie seuns om die lewe gebring. En as hy sou uitvind wat hy ook gedoen het, dat hier is nou iemand anders gebore in my ryk, iemand anders wat hulle sê die koning van die Jode is, wel ek is die koning van die Jode, daar is nie plek vir 2 van ons nie, wat sou hy nie als gedoen het om seker te maak dat Jesus nie vermoor word nie. Maar weer 'n keer kom God se woord in 'n droom deur middel van 'n engel na Josef toe. En die engel sê vir hom, in die droom, Matteus 2 vers 13, maak gereed, neem die kindjie en sy moeder,
en vlug na Egipte en daar en bly daar tot wanneer ek jou opdrag gee. En onmiddellik was Josef gehoorsaam. Nou hier kom twee baie belangrike waarhede na vore vir ons as pa's. Eerstens, as 'n pa, hoe vorm ek my gesin? Met ander woorde, wat is die kern? Die sentrale punt waar rondom ek my gesin vorm. Is dit my wil? Is dit my werk? Is dit my stokperdjies? Is dit geld? Is dit my tydverdryf? Wat is die kernbeginsel waar rondom jy, pa, jou gesin vorm? Josef, Maria sy vrou, en Jesus, hulle kind, het rondom die wil van God saamgekom. Die woord van die Here kom tot Josef, hy is gehoorsaam aan die woord, hy neem Maria by hom in, hy trou met haar, hy ontferm hom oor haar seun Jesus, hy word sy wettige pa, en so vorm hy sy gesin rondom die wil van God. Pa, jy word eers regtig hoof van jou huis. Daar's 'n ander mooi woordjie wat ons kan gebruik, en dis die woordjie priester. Jy word eers regtig die hoof of die priester van jou huis, wanneer jy jouself aan God onderwerp en toelaat dat jou gesin rondom die wil van God, niks anders nie, maar rondom die wil van God begin vorm aanneem. Tweede belangrike beginsel wat of waarheid wat hier na vore kom is, pa, hoe beskerm ek my gesin? Josef, in sy angstigheid om aan God gehoorsaam te wees, het hy sy gesin beskerm. God se woord kom na hom toe, deur 'n engel in 'n droom, hy is onmiddellik gehoorsaam, en hy laai vir Josef, ag vir Maria en sy seun Jesus, ja, jy het reg gehoor, sy seun Jesus, onthou hy was sy wettige pa gewees, later as ons lees, wanneer sy ouers hom soek, toe Jesus by die tempel agtergebly het, toe hy 12 jaar oud was en hulle hom uiteindelik kry, en hulle saam met hom terugkeer na Galilea toe, sê die skrif vir ons dat Jesus was gehoorsaam aan sy ouers. Wie was sy ouers? Josef en Maria. Josef ontvang God se woord deur 'n droom, deur middel van 'n engel, hy is gehoorsaam, en onmiddellik laai hy sy vrou en sy seun Jesus op 'n donkie en hulle vlug na Egipte toe net betyds en sodoende word sy seun se lewe gered. Pa, jou heel eerste beskermingstaak, is nie om 'n pistool te koop nie. Is nie om die wering aan jou huis te bring of 'n alarm in te sit of 'n waghond te kry nie. Nee, jou heel eerste beskermingstaak is om jouself aan God te onderwerp en jou gesin onder die beskerming van die Allerhoogste te kry. Dis jou heel eerste taak, want God beskerm nie net teen goed wat ons liggaamlik kan skade aandoen nie. God beskerm ons ook teen goed wat ons psigies, emosioneel, in ons denke en ook geestelik kan skade aandoen. Maar kom ons gaan verder. Het jy gesien hoe die engel Josef aanspreek? Die engel sê, Josef, seun van Dawid.
En dan kry Josef die opdrag van die Here af om aan sy seun sy naam te gee. En sodoende gee Josef aan sy seun identiteit. Identiteit. Hoe doen hy dit? Eerstens, deur hom te vestig in die nageslag van koning Dawid. Ja, ek Josef is 'n seun van Dawid en my seun is dus ook 'n seun van Dawid. Vir die res van sy lewe sou Jesus kon sê, ek is Jesus, 'n seun van Dawid, 'n wettige troonopvolger van koning Dawid. Ek is die ware koning van die Jode. En Josef moes ook aan Jesus sy naam gee. Jy moet hom Jesus noem. Yeshua. Wat beteken Yeshua? Die Here red. En dis presies wie Jesus was. Op 'n stadium sê Jesus, die Seun van die mens het gekom om te soek en te red die wat verlore is. Die Here red. Dis sy hele identiteit. En sodoende gee Josef aan sy seun identiteit. Vir 'n dogter is 'n ma waarskynlik die belangrikste persoon as dit kom by die dogter se identiteit. Maar vir 'n seun is dit sy pa. Is sy pa. En pa, vir beide jou seun en vir jou dogter, is jy die belangrikste een wat identiteit gee aan God die Vader. Wat bedoel ek daarmee? Hoe jou kinders, jou seun en jou dogter, jou as pa sien, gaan bepaal hoe hulle God as Vader sien. Baie mans, volwasse mans, groot, groot klomp mans, wat nie weet wie hulle is, of wat hulle is nie, is of ek het geen verhouding met my pa gehad nie, my pa en my ma is geskei, en my pa het uit my lewe uit verdwyn, of my pa is vroeg dood, ek het geen verhouding met my pa gehad nie, of 'n gebroke, stikkende verhouding met jou pa, geen identiteit. En meeste mense, vrouens en mans, wat nie 'n goeie beeld van God die Vader het nie, is omdat hulle nie 'n goeie beeld van hulle pa het nie. Om vir jou op te som, kom ons vat dit net saam. Dit is die pa se taak om die hoof van sy huis te wees. Dit is die pa se taak, oorhoofs, om dissipline te handhaaf in sy huis. Die vraag is, pa, hoe gaan jy dit doen? As ons na Josef kyk, dan doen ons dit met genade en met liefde. Dit is my taak om die priester van my huis te wees. En my hooftaak hier is om my gesin te vorm rondom die wil van God. Niks anders nie. Dis my taak om my gesin te beskerm. Ek doen dit deur myself aan God te onderwerp en my gesin onder die beskerming van die Allerhoogste in te bring. En ek as pa, ek bepaal die identiteit van my seun. So belangrik. En ek as pa bepaal hoe altyd my kinders, my seun en my dogter, God die Vader gaan sien. Ongelukkig is daar soveel gebroke verhoudinge tussen pa's en kinders, en het veroorsaak oneindig pyn, geweldig baie pyn. En ek wil glad nie vandag 'n teiken op 'n pa se rug sit nie. Geen pa is volmaak nie. Ons almal leef in 'n gebroke wêreld en pa's kan ook baie gebroke wees. En die meeste wonde waarmee volwassenes vandag rondloop, veral mans, is as gevolg van
'n stikkende verhouding van 'n pa wat gedomineer het, wat afwesig was, wat alkohol misbruik het, wat ma mishandel het, wat net aan sy werk gedink het, my afgeskeep het, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. Ek sluit hierdie boodskap af met 'n paar vrae. En ek wil hê jy moet baie fyn luister na hierdie vrae. En dink baie mooi daaroor na. Eerstens, wie is die eerste persoon wat jy dink jou werklik liefgehad het? Dink baie mooi. Wie is die heel eerste persoon wat jy dink jou werklik, werklik, werklik liefgehad het? Wie was dit? En dan 'n paar ander vrae. Het jou pa jou liefde gegee? Kon jy na hom toe hardloop en in sy arms spring? Kon jy op sy skoot gaan sit? Hoe het jou pa jou gedissiplineer? Het hy dit met liefde gedoen? Was hy baie weg van die huis af? Was hy meeste aande by die huis of nie? As jy in en om die huis werkies gedoen het, het hy dit raak gesien? Het hy sy waardering gewys? Was hy baie krities teenoor jou? Was hy lief vir jou ma? Het hulle baie beklei? Het hulle voor jou beklei? Het jou pa baie gedrink? Was hy soms gewelddadig? Het jou pa jou ma dalk aangerand? Was jy bang vir jou pa? En dan die laaste vraag. My pa het my soos wat laat voel. Antwoord hierdie vraag is baie belangrik. My pa het my soos wat laat voel. Of as jy al volwasse man is, selfs as jou pa al gesterf het, of ten minste as jou pa nog leef en jy is 'n volwasse man, my pa laat my hoe voel. Hoe? En hier is gevoelens belangrik. My pa laat my bang voel. My pa laat my goed voel. My pa laat my geliefd voel. My pa laat my soos 'n kampioen voel. My pa laat my voel ek word vertrou. My pa laat my voel dat ek is gerespekteerd. My pa laat my voel ek is niks werd nie. Hoe laat jou pa jou voel? En daarmee is ek klaar en ek vertrou dat jy geleer het uit hierdie boodskap. Daar is ook 'n gebed wat jy kan bid as jy 'n pa is en jy wil graag hierdie gebed oor jou seun of jou dogter bid. 'n Seëngebed waarin jy jou eie foute en tekortkominge erken, vergifnis vra vir jou kind as dit nodig is en ook jou kind vrymaak om sy of haar volle potensiaal te bereik. As jy hierdie gebed wil hê, kan jy dit by my kry deur vir my te skryf en dit bloot net aan te vra by johan@johanklop.co.za. johan@johanklop.co.za. Die Here seën jou.